is nie jou kwartaalblad. Jy gaan inplak die eerste skoon bladsy in jou boek en sê jy nou gaan kwartaal 2. Maar ek gaan dit so vinnig saam jou deur gaan. Want daar's 'n paar goedjies wat ek wil aanraak. Kyk, punt nommer 1. Dis daar is hierdie stadium so baie rumors en baie nuus en fake nuus dat 'n ou eintlik nie weet wat jy moet glo nie. As ou jy nie begin van kyk nie, gaan kyk na waar die ontstaan van corona vandaan kom. Een oomblik het hulle gesê dis een onder Chinese wat vleermuise vreet en toe gaan skyt hy en daar sit 'n vlieg op die rol en hy vlieg en hy gaan land op 'n ander en dan wil hy corona nou. Kyk. Ander ouens sê dit is gemaak in 'n laboratorium in Wuhan in China. Kyk. Ons weet nou nog nie wat die waarheid is. Kyk, ons weet nie wat die waarheid is. Twee vir die twee. Right, dan word daar gesê kyk. Ag mense, daar's so baie stories oor COVID om te lees. Dit wat ek vandag graag onder jou aandag wil bring en jou onder jou hart wil neer lê is moet jou self nie doodstres oor hierdie ding nie. Kyk, daar's nou hierdie paniek wat gesaai word in die media. Daar word vir ons vertel die mense vrek op strepe en op die einde van die dag maak dit hierdie paniek. Daar was hierdie roemer gees van Bill Gates. Kyk, wat die feit is Bill Gates besit iets soos 80% van die pharmaceutical van Amerika. Al die apteke. En toe is die roemer op na Bill Gates het gemaak dat hierdie virus in Amerika inkom, want as mense siek is dan moet hulle apteek toe gaan en gaan pille koop en dan maak hy meer geld. Daar, tog. Kyk. Presies. Maar hoekom het hy kom? Maar hoekom het hy so baie geld? Hy betaal R100 per maand vir Exoflight. Al wat ek sê is daar was so roemer ook al gereeds. En of dit 'n roemer is en of die waarheid is, dit weet ek nie eers. Kyk. Maar mense, ek wil hê jy moet jouself nie doodstres oor hierdie ding. Kyk. Hierdie dit wat ek nou al gelees het en dit wat ek so bietjie weet, hierdie is 'n gewone griep virus. Kyk, die normale ou soos ek en jy gaan hom dalk kry, ons gaan lekker siek word. Ons gaan medisyne kry, ons gaan gesond word en oor 2 weke dan mag ons daaroor. Ons sê ons ja, so was dit lekker. Kyk, maar dit is corona. Kyk, nou kom 'n bietjie nuus, so as die nuus verkeerd is, dan is dit hulle wat verkeerd is en ek wou dit ek hoor dit op die nuus. 90% van die mense wat doodgaan aan corona het 'n onderliggende siekte. Met ander woorde, hulle het 'n vigs wat onthou vigs het nie 'n immuunstelsel nie. So daar's niks wat teen hierdie corona virus veg aan die ander kant nie. Daai ou gaan doodgaan. OK, tommelietjies, ek dink dit is hoekom ons regering so beskerm, want ons is die land met die hoogste vigssyfer in die wêreld. So, as hierdie corona onder al ons vigsmense inhardloop, halveer dit ons bevolking omtrent. Wel, OK, ons gaan nie daar gaan nie. Maar ek dink dit is hoekom ons regering ons so vashou en so toe hou want Jennings hierdie ding onder die vigs ouens het kom. Dan is daar pandemie in Suid-Afrika. Goed. As jy siektes het soos 'n TB, dan gaan corona jou heeltemal doodmaak. As jy siektes het soos diabetes, dan het jy 'n bietjie 'n groter probleem as die normale ou. Kyk, so ek en jy wat normaal is, ons hoef onsself nie dood te stres oor hierdie ding. Reg. Die feit dat jy 'n masker dra, beteken eintlik maar net respek vir die ouetjie wat daaronder liggende siektes het. Kyk, daai ouetjie, want die ou wat langs jou sit, jy weet nie of hy asma het nie. Ek het nou vir Josh Robertson het ek so 'n bietjie uitgehaal, want hy sit nou rondloop, loop hy so en sê ek het corona. Dan maak hy nou of hy hoes oor sy maatjies. Sê Josh, jy weet nie wat daar is nie. Dalk het hy diabetes en jy weet dit nie. Daai ou kan sy lewe verloor, daai ou kan doodgaan as gevolg van COVID. Omdat hy 'n onderliggende siekte daar het. So. Ag mense, dit wat ons ook weet, dit is 'n baie swaar virus. Dis hoekom 2.5 meter. Die virus kan nie so ver trek nie, hy val van 'n grond toe. Kyk, al daai klas van dinge. So.
sê weer, moet jy self nie doodstres nie. Ek is so bietjie teen baie van hierdie goeders. Want masker uit die aard van jouself wat jy asemhaal met jou eie stink asem weer terug. OK, ja. Ja, maar dit is nie so sê jy dit? Sê dit? Jy praat, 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 ja, dit is belangrijk, maar die probleem is, ons lichaam, ek sê altyd, is die Here en aan al sy dinge toe hy ons gemaakt het, want ons lichaam het in die mensstelsel, elke dag in ons normale leven, neem jy miljoene kieme, miljoene, dink jy daar, jy het een trapreling, en hy het net gepiepie, kijk, het is een hand gewas, ja, jy vat in die trapreling, jy kom voorbij en jy vat in die trapreling, jy kiem op jou hand. Jy stap pauze, jy vat in jou broodje en jy eet jou broodje en jy vat in jou hand van Anna. Lekker, ne? So as dit bietjie extra sout proe. Kijk. En as jy, Anna ding, ach man, simpel goed. Ou paas vir jou rap die bal, en dan in sy neus gestaan in krap. Hy vang die bal, hy paas vir jou, jy vang die bal, jy paas om. En dan nou stap jy en jy gaan drink water, so met jou hand. En neem kieme in. Maar ons het die kieme nodig om ons immuunstelsel op te bou. Jy krijg kieme in en jou immuunstelsel sê, hey, hier is iets niets. Kijk, nou werk hulle om iets niets teen die kieme te kry. En dis die probleem met corona by die stad. Dis ons het nog nie. Dis een nieuwe virus. Nieuwe. So ons lichaam ken nie die teenmiddel. Kijk, dit is ook omdat hulle probeer na werk in die teenmiddel. Maar as jy corona nou gaan kry, en jy word gezond, dan het jou lichaam die virus geleer ken, hy bou een teerlichaam teen hom op, en dan kan jy weer aangaan, en volgende jaar geen so siek word van. Kijk, maar nou sanitize of ons neem nie meer kieme in, dit bekommer my. Ons moet kieme in neem, om sterker te gaan word. Kijk, dit wat nie doodmaak nie, maak groei, jy dit wel hoor. So, nou sanitize ons die hele plek, ons sanitize ons hande, en nou neem ons nie aan kieme in, so dit maak my bietjie bekommer. Maar dit al gelaat, en mens ek het gauw by papier, as een paar dinge. Hoe moet jy dan so konkreet, een mens vir waar? Ja, maar dit is precies een virus. Hier is dit een baie zwaar dit virus. En hy val jou longe vooral aan. Hy gaan in jou respiratoriese stelsel in. Kijk, ja. Nee, dit is ook niet van die. Wat? Nee. Ek het gister op. Ik draag vrije, vir een half uur. Dus my hoogstaat het, omdat jy een kan afval. Oké, luister daar, en ek sê weer, dis goed is wat jy al baie gehoor het in die afgelopen 2,5 maanden, was jou hande gereeld, wanneer jy in die publiek is, as jy in jou neus geblaas het, of as jy in jou hand op jou genies of geroes het. Kijk, volgende, hou sociale afstand. Kijk, van hierdie coronavirus sê ek weet, kan nie, hy trek nie normaal weg verder as 1.5 nie. En daar is hier baie conspiracy theories oor hoe lang hy op een surface blik, vir hoe lang hy behoud, as Gustav het nou gehad en van daar aan sy bank, hoe lang bly die virus actief, dat as ek afvat en ek vat in my gezicht, dan kan ek het ook kry. Kijk, dat hy sê 2 ure, en hy sê 5 dag. Ons weet nie. Kijk, dan, draad en alle tyde jou masker, en gaan hulle terug om daarna as by respect is, wanneer jy nie so hoes, hou een lapje vir jou mond, jy ken dit al, maak jou werksoppervlakte gereeld skoon, ok, en as ek by 6 is, dan praat ek van respect, ok, en dis 100% wat ek vir George Robertson gesê, het gaan met respect, ok, jy weet nie die ou wat langs jou is, of hy hou met my gesiek het, moet nou nie stupid probeer wees, want hier is nie net, oor, ek kan jou daak seer maak nie. Jy kan nie jou so dood veroorzaak. Goed, so heer respect vir ander mense gezondheid, maar nou wil ek by een belangrike punt uitkom, en dit is heer respect vir ander mense se besittings, en ek mik dit vir al die skool. Kijk, ons het nou gegaan, volgens wet, hoe ons die hele paar goedes aangebring het in die skool. Ons het, en ons het ook nie. En ek sê, hoekom, het ons en het ons nie. By elke wasbak moet daar nou een sout dispenser wees. Die van julle wat in die toilette was, jy sal sien, so by die mol, daar moet jy met jou palm druk, en dan spoeg hy weer by die seep uit. Daar is nou een in elke wasbak, of by elke toilet is daar een in die skool. Dit is 24 toilette,
Ons het 20 aangekoop, daar was 2 in die saal, ons kort actually nog 2 daar by graad 1. Hulle kost R500 stuk. Dit wil sê R12,000. Ok. So, mense, ek vra jou mooi, en ek praat nou hier met 1% van GIS kinders. Ek vra jou mooi, moenie kyk of jy die ding teen die muur kan afkry nie, asseblief. En ek sien baie van julle frons, en dit is daai 99% waarvan ek waarmee ek nie eens wil praat. Ek praat met daai 1% wat daar instap en die ding klap, die ding skop, met sy skouers stamp, alles goed. Ek beloof nou vir jou, of dit doen. Ek beloof nou vir jou, enigeen, van 'n meisie tot 'n seun, jy gaan hom van die muur af kan kry. Guarantee, ek sal vir elkeen, julle kan my R1000 gee as jy dit gaan probeer en wegkry. Right, maar, jy hoef dit nie te gaan toets nie, ek beloof jy gaan trek. In die badkamers, oral staan daar van die voetpompies, ons het hulle in die grond vasgesit, net so dat jy nog nie omtrap nie. Jy gaan hom uit die grond uit kan kry. Guarantee, maar moet dit nie eens probeer. Asseblief. Kyk, want daai 1% van die ouens is nou, nou breek daai ding af, ek gaan nie hierdie ding insit nie. Kyk, en nou moet 99% van julle sonder seep in die badkamer gaan, omdat 1% van ons skoolse kinders dit nie kan reg doen nie. Ons sit in die bestuursliggaamsvergadering. Nou sit ek daar, nou sê hulle nie ons met die seep bespreek as ons eerste ding, ek dink, ag, vader, tog. Ek wonder hoe lank gaan hulle hou. Want ons sit hier in 'n ordentlike skool, ons sit hier met mooi, goed opgevoede kinders, wat om genuine met respect sal hanteer. Maar dan kry ons daai 1%. Ok, en ek gebruik jy altyd vir Tiew Motogai as 'n voorbeeld. Tiew Motogai toets sulke goed. Hy wil kyk hoe vinnig hy daai ding vir die muur af kan kry. Tiew Motogai skryf op toiletdeure aan die agterkant. Nou gaan my kom. Ek kon daar af. Hoor jy, as enigiemand dit weet, kom sê my asseblief. Hier kom iemand in en hy sê nee, dit was Tiew. Hulle kom gehoor krap en iets agter die deur en toe hy die deur maak as ek hier raai kom. So nou weet ek is dit. Nou kom sit in Jokai man, hy skree na al my. Dit was nie ek nie. Ek sê toe, dit was jy. Dit was nie ek nie. Skree. Ek sê wag, hang aan. Ek stap, ek gaan neem 'n foto van dit wat hy agter op die deur geskryf het. Ek gee hom 'n stuk papier, 'n pen in my kantoor en sê skryf gou die volgende. En ek lees vir hom presies wat hy agter op die deur geskryf het. En toe skryf dit wat ek Tiew, dit is nie maar iets om oor trots te wees nie, maar Tiew, maak vir een of ander rede, sy T's nog steeds verkeerde kant toe op. Hy het dit op die deur gedoen en op die papier. Ek sê, ag Tiew, jy het vir my vraag dat sê. Daar is 1000 kinders wat hulle T's so opmaak. So ja, ander ding wat ek gesê het ons moet inbring is die handdoekpapier. Jy weet, daar wat as jy hom so trek, maak so woewoe. En dan sta jy vir jou blokkie af, ja, hulle het gesê ons moet aanbring, en ek het geweier. Kijk, ek en Alex se pa, baie hiermee gewerk, en Annika se pa, R3000 vir so'n machine. 1, maal 24 is R72,000. Dus jy, dat is nie meer nie, hierdie goed gaan nie eers 'n maand hou nie, dan is van hulle gebreek, punt nummer 1. Punt nummer 2 is, jy gaan die Vita kry, wat daar gaan staan en woep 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 en dan naderend hy so op papier en daar is 3 goed wat met daai papier gaan gebeur. Dit gaan op die grond lê, dit gaan in die toilet ingedruk word en dan verstop in die toilet of hulle gaan dat maak en die dag gooi. Kijk, sê ek nie, so ons het dit nie gedoen. Net vir daai eenvoudige rede, daar is 1% van ons skoolse kinders wat nie weet hoe om die goed te gebruik. En hulle weet actually, want hulle doen dit nie by hulle huise nie, dis aan pas as hy nek afklaar. Kijk, right, so dis hoe vandag van het oor respect en goed is. Mense oor al waar jy kom is nou paar nieuwe goeieties, voetpompies, daar is een hande waskraan, moet nie water drink nie, maar daar is een ding wat jy met die voet kan skop, daar is seep in die ding, jy het nie jou hande daar was, pas die goed op, so dat die volgende ouder na jou kan gebruik. Kijk, dan die laaste punt, mense as jy siek voel, bly by die blerry huis. Moet nie skool kom heen, jy kan ons julle is nou nie meer graad 1 nie. As jy opstaan en jy voel, jeeg, maar ek voel nie lekker nie. Sê vir maar, ek voel nie nou lekker nie. Maar moet jy daar nie misbruik nie. Kijk, want ek weet na week en sê allemaal, ek voel nie lekker nie, as jy weer gaat voor geskool. Hierdie is nou weer net lekker, want jy sien jou pelle weer. Maar oor een week is jy allemaal weer moe.
vermoeg. So, as jy nie lekker voel nie, bly by die huis. OK. As jy nie lekker voel nie, sluit 'n paar goeders in. Mense sien dit altyd in konteks met die storie. Op hierdie stadium is ons in die corona ding. Dis 'n longsiekte, hy val jou longe aan. Jy kry lyfseer en so aan. Dis nou nie ek wat ek het 'n ou hoesie want ek rook. So as ek daar moet skryf ja elke keer vir hoes, dan moet ek op pensioen gaan. Dan gaan ek nooit weer werk. Kyk, as meneer Doep daar moet skryf hoes, dan gaan hy nooit weer werk nie want meneer Doep hoes permanent. So baie die corona nie, hy's nie siek nie, hy hoes want hy rook. As jy saam met jou pille nou lekker rugby gespeel het en jy het mekaar 'n bietjie geboelie daar en môre is die lyfie bietjie seer, dan het jy nie corona nie. Jy styf van rugby speel. Kyk. So ek sien dit in konteks met die siekte. Koors kan jy nie wegsteek nie. As jy koors het, het jy koors. Enigiets bo 38 grade is koors. Kyk, ja. Is koors. En dit is weer eens hoe wonderlik ons liggame is. As jy koors kry, dan beteken dit daar's inflammasie in jou bloed. Kyk, in jou bloed word net, ag mense, dis nie 100 grade Celsius warmer nie. 1 of 2 grade Celsius warmer. En dis 'n waarskuwing vir jou. Dit sê vir jou, hoor jy ou, jy sien. So, laat toets jouself, kry vir jou 'n koorsmetertjie, kry vir jou pilletjie, bly in die bed, wat ook al totdat jy gesond is. Dis koors. Kyk, normale temperatuur is dit tussen, kom ons sê 36 en 37 grade Celsius. Ek weet ek het al by hulle gekom, ons het my tussen die kop. En dan weer daai ding 29 en so. Waarom? Dis onmoontlik, want dan is ek dood. Die 29 mens hier dood. Kyk. Ja mense, ag, dis so vinnig en vinnig in 'n netedop wat corona is. Nou hele mission hier vandag is, moet jouself nie doodstres daar. Right, maar as jy nie lekker voel nie, bly by die huis. Goed. Een ding wat jy oor, ding wat uitgelos het van corona, hulle blaas die ding verskriklik op en vir my persoonlik is hierdie screening proses waardeur ons elke oggend moet gaan, dis 'n wet, ons moet dit. Maar dit is my stupide ding om te doen. In die sin van corona se inkubasie. Inkubasie beteken hoe lank vat dit voordat ek simptome wys? So, gewone griep. Jy gaan in die middel van die winter, jy gaan swem gou deur die dam, môre voel jy lekker nie, jy neus loop en jy lekker verkoue kry, inkubasie een dag. Jy het 'n virus opgetel en jy het een dag. Jy eet nou 'n draadspaai en die ding is vrot gewees. Môre dan het jy lekker gieter gaan. Kyk. En so sy inkubasie is een dag. Hierdie ding se inkubasie is 14 dae. Kan dit wees. Goed. So die oomblik as jy nou in die oggend hierdie skool aankom en jy het koors en jy toets positief vir corona, dat jy dit wragtig het, dan het jy al die virus vir 14 dae gehad. So dan hoor jy, dan is jy al saam met al jou maatjies in die skool gewees. Jy het saam met mamma en pappa 'n drukkie gegee, gestoei saam met jou pa en wat ook al. Jy het al vir 14 dae die virus gehad. Dis ek bedoel, dis my bietjie ouer uit in die hele screening scanning proses. Want dan het jy dit al 14 dae. OK. Ja. Kinders wys baie min simptome. Hulle het net gesê van 0 tot 5 jaar oud is daar nog geen kinders dood aan corona nie. Nog geen. Ons het bestaan om so enetjie, maar ek dink daai kind is op 28 weke gebore. Daai kind was al net nie sterk genoeg nie. Hulle moet op 40 weke gebore word. Daai kind was al net nie sterk genoeg nie. Beskryf hulle corona. Wat hulle toets doen, dis hulle nie, maar ek het nie gehad. Kyk, so as jy nie lekker voel nie, gaan dokter toe, gaan toets jouself net sodat jy seker is en jy seker kan maak in terme van skool, ouers, almal wat mee in aanraking kom. Kyk, jy raak sien hoe doen daai toets. Ek het daai al op die nuus vir die eerste keer gesien. Lekker man. Ek gaan uithou. Ek gaan skyn dood moet wees voor ek uit toets vat. Dis so lank paaltjie en so, man is so dun stokkie. Dan by daai cotton wool voorop, soos die keerbads. Ja. Dan vat hulle daai ding. Hy vrou drink hom so in daai neus op, maar sy hou nie op nie. Ek sê hulle het hom hier by die oor uitgedruk. Yes.
Ja, dat komt dieper bedrijf. Ik zeg wel, ik denk dat het vat van die sinusfietsen hier zo. Die boer, zo dat druk op hier, hier is toch hier. Ah, ah, ah. Kijk, dat is genoeg om je een nieuwe corona te geven. Kijk, ik zal. Jij zal een klein ding corona. Net om hier uit dit te doen. Maar dat ook al zijn. Right, so vanaf oor dit, dan wat betreft die rest van die jaar, elwe gewijs. Right, kwartaal 2 gaan ons net werk, ons gaan hier toets skryf nie, ons gaan graag, ek gaan weer begin, volgende vir jou as ek inkom, gaan ek weer begin, so net vanaf, daar met die salaris, belasting, kar, huis, als ek jy moet koop. Want ek wil hier so bietjie skrik en sê, oor 9 jaar vanavond moet ek dit opdoen, moet ek my eie petrol in my kar gooi en ek my eie huis betaal en kos op die tafel sit en so en so. Dan gaan ons dit doen, dan gaan ons so bietjie praat oor die beroepe, en verskillende beroepe, en jy gaan vraag, en ek wil weet wie wil wat word, so moet so lang bietjie begin dink in jou antwoord, dan gaan baie van jou weer sê. Kijk, dan gaan jy in die derde kwartaal, nou, die kwartaal is anders nie. Dis nou die tweede kwartaal tot einde juli. Dan gaan ons so'n week breek, ek moet jy asem te skep, dan begin die derde kwartaal. Kijk, na die derde kwartaal, of die derde kwartaal gaan tot so'n middel oktober, denk ek, en dan is dit die einde van die jaar, dan skep jy eindexamen in die vierde kwartaal. Derde kwartaal gaan jy my 'n navorsingsproject moet maak. Ach, toe is al die onderwijsdepartement sê, toe sê hulle, dit is dalk een goeie idee om hom van corona te maak. Ek sê, ach, dit is een goeie. Vader, toch, ek dink die kinders is al so, wat ek is gaan voor gekry. Kijk, as ek die woord social distance hoor, dan wil ek, net kwaas. So, het gaan nie oor corona gaan. Kijk, guarantee, het gaan, ek het so twee topics in my kop wat ek mee speel, die ene is, omgevingsgezondheid, besoedeling, waterbesoedeling, ach jy so, ek het my heel erg vir Aaron Brockovich gekryk. Yes, dis een goeie vriend. Kijk hoe jy is hier in kan. Dan het sy gaan navorsing doen, sy noem haar dame, die mense om die dame begin siek word, en dan sy gaan navorsing doen, gesien, maar dis haar fabriek, wat water daar inkomt, en so het sy die hofzaak gewen. Kijk, hoe dit ook al sy. So, en dan gaan jy met gaan navorsing doen, hoekom is ons waterveil, wat kan gedoen word, om dit beter te maak, die hele werk is om te gee. Of, ons kan beroepen van. Nou gaan ek vir jou sê, kies 2 beroepen, want jy moet een plan A en een plan B hê. Kies 2 beroepen, en jy moet vir my van die begin, totdat die klaar geslaat en begin werk, weer die hele proces gaan. Watse vakke moet ek kies, aan die einde van graad 9, ek wil een dokter word, so ek moet uit die hart van jezelf levenswetenskap, ek moet wiskunde en wetenskap hê. Kijk, ek wil ingenieur word, so ek moet, wat die technische tekeningen die is daar? IGO. IGO, ingenieursgrafika en ontwerp hê, ek moet cinema mechanisch vat op school, en ek moet wiskunde en wetenskap hê. Dis net die voorbeeld. So, dan, wat se telling moet ek hê op my matriekpunte om universiteitstoelating te kry? Waar kan ek gaan swaap? Hoeveel gaan dit my kos om dit te gaan swaap? Want jy gaan nog 'n groot skrik daar kry. Enzovoort, die hele story, en wat alternatieve is daar, waar ons gaan soort bekom rek, maar hy doen nooit rekening kunne nie, hy word een actuaris, of hy word dalk een makelaar, of wat ook. Wat sy ander beroepe kan jy nog met die graad van jou volg? Goed, dit gaan gauw die naal dier die babbel steekie by die seens, en dit is, moenie plan A en B een rugby, of een atletiek, of een krieke carrière vat nie. Kijk, ek weet het lyk awesome, dis flippend, ek dink, dis die lekkerste ding onder die son, om een World Cup vir die rugby te wen, en so aan. Maar ek wil hier moet realistisch dink ook, daai, en ek wil nie jou droom weg vat nie, want ek kyk nou vir Goosie, hy is nou een van die rugby spelers hier so, André met sy atletiek, Ethan met sy golf, Tennis. Maar ek wil nie jou droom wegvat nie, glad nie. Ek wil nie iemand nou dink, oh nee, ek gaan nie nooit. Maar dit moet plan C en D wees, jou school. Want, dink het gaan logies daar. Hoeveel school is daar in Suid-Afrika? 10.000? Ek weet nie as nie. Hoeveel klap rugby spanne is daar in Suid-Afrika? Hoeveel provinciale, waar daar kom beker super rugby,
waar's die kap, ag, jy kan hulle opnoem soos jy wil, en dan dink jy aan die hoeveelheid rugby spelers. Kom ons sê daar's 'n miljoen rugby spelers in Suid-Afrika. En ek dink daar's meer. Maar kom ons sê daar's 'n miljoen. 15 van hulle trek 'n groen dry oor sy kop. 15 uit 'n miljoen uit. So, die kanse is so skraal. Jy moet rarig die beste uit 'n beste 15 uit 'n miljoen wees om 'n sprong op te trek en goeie geld op jou vir die dag te maak. OK. Dis ek wat sê, kry vir jou 'n plan A en 'n plan B. Jy kan 'n ingenieur, onderwyser, wat ook al die geval is, en as jou sportloopbaan van die grond af kom en jy word 'n springbok in rugby of wat ook al. Well done. Ek is die eerste wat jou hand hier op vra. Jay. Maar gaan kyk na die ouens wat suksesvol was op die rugby veld. Victor Matfield. Victor Matfield het 'n week om rek graag. Hy's 'n rekenkundige. Of 'n rekenkundige. Maar hy speel ook rugby, speel 150 toetse. OK. Gaan kyk na ou soos Jannie Du Plessis, mediese dokter, klaar gekwalifiseer. So as hy klaar maak op die ouderdom van 35 met rugby, dan is 'n ander ding maar jy moet dink. Rugby kan jy net vir so lank speel tot op 35. Sien jy? Wel, kom ons maak hom nou 'n bietjie boos en ons sê 35. OK, want hulle sal nog toelaat en jy moet jou kiri daar rond agter. Right. 35. En jy lewe totdat jy 80 is. Dan het jy nog 45 jaar se lewe oor wat jy wat gaan doen. Jy moet geld maak, jy moet in die lewe bly. So jou beroepsloopbaan in sport is net baie kort. Dit sê in coaching en al daai klasse nou gaan. Maar dis ook maar baie min wat dit gebeur. So, gaan kwalifiseer jouself in iets akademies. OK, kry 'n beroep en as jy dan op die ouderdom van 2, 3, 4, 25 springbok rugby speler word, well done. Ek sê weer, kom haal jou handtekening. Ek gaan maar vertel ek het vir Boesta Wiegman. Yes, ek het vir Boesta Wiegman. Hy het so 'n camel masker gehad toe hy aan my klas gesit het in corona tyd. Maar die kanse is so skraal. Kom ons sê, jy gaan swart op die ouen vir die dag niks en jy gaan hierdie rugby word en op die ouen vir die dag kan jy dit maak, jy breek jou enkel nie, maar moet jy speel nie, jy is 25 jaar oud. So ek wil hê jy moet aan daai goedjies net dink, maar droom dit, soos jy droom groot. OK, ek kan vir julle baie voorbeelde gee. 'n Wiehand rood, daar sit 'n klein Wiehand rood. OK, jy is nie so stout soos hy. Maar Wiehand rood was die haker van Hoërskool Centurion, was die bloubal haker van die Kruiwebeek in die hoërskool gewees. Wie weet wat ooit van Wiehand rood gehoor. OK, Wiehand rood was 'n masjien. Ek het hom nooit so goed laat speel in my hele lewe gesien. Wie ken vir Wiehand rood? Hy verdwyn. OK, Jaco Heywood was 19 jaar oud, die jaar toe uit Hoërskool Centurion uitstap. Toe kry hy 'n bloubal kontrak. Toe kies hulle om bo Jesse Kriel om heel agter vir die bloubal te speel. Jesse Kriel die mense uit Jaco Heywood het gespeel. Wie weet ek het Jaco Heywood. Niemand. Jaco Heywood het vir die Sina verdwyn. Drugs, drank, baie slegte vrouens en Jaco Heywood is 'n nowhere vandag. So, mense vat baie dissipline, maar oké, okay, maar ons gaan dit weer cover as ons daar is. Oké, okay, dan ja, aan die einde van die jaar, dan skryf ons net ons eie eksamen. Die eksamenkie wat nou opkom, moet jy jouself nou nie op doodvrees oor die ding. Oké, as jy jou e-schooling gedoen het, en jou opdragies gedoen het, dan het jy nie veel om oor te worry. Oké, hierdie is meer om vir ons te kyk, en vir jou ouers te kyk, en vir jou te wys, waar is my kind op hierdie stadium? Gaan my kind die jaar deurmaak? Ken hy sy werk? Het jy die e-learning gehelp? Dit is wat ek vir jou moet wys. So dat ook nie jou ma gaan sit en daar langs jou kom hier in die skool skryf.